As ons kyk na die nagmaal, die nagmaal wat deur Jesus Christus ingestel is, die woord is hart en duidelik, luister baie mooi, drink 'n sukkie van daai koffie, daai water, daai tee, luister baie baie mooi, behou jou konsentrasie, ondersoek jou hart. Daar staan geskrywe 1 Korintiërs 11 vers 27 tot 32, elkeen wat op 'n ongepaste wyse van die brood eet of uit die beker van die Here drink sal skuldig wees aan die sonde teen die liggaam en die bloed van die Here. Maar elkeen moet eers homself ondersoek voor hy van die brood eet en uit die beker drink, want hy wat eet en drink sonder om te besef dat dit die liggaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself. Daarom is daar baie swakkes en sieklikes onder julle en sterf daar baie van julle. As ons onsself vooraf reg ondersoek het, sou ons nie onder die oordeel gekom het nie, maar nou word ons deur die Here geoordeel en getugtig, sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel sal word nie. Jy moet seker maak, luister wat ek vir jou sê, jy moet seker maak jy is reg om nagmaal te kan gebruik. Luister altyd na die stem van die Heilige Gees. Ongehoorsaamheid kan 'n oordeel oor jou bring. In die bedieningswerk van die Here maak 'n mens soms baie vyande en haters hier buite, vriende, vriendinne, familie, kennisse wat jou nie goedgesind is nie, wat jou nie verstaan nie omdat hulle geestelik blind en doof is. Die woord leer vir ons om te vergewe, om vry te spreek en vorentoe te kyk. Daar staan geskrywe, Matteus 6:14-15, excuse toch, as julle ander mense hulle oortredings vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe, maar as julle ander mense nie vergewe nie, sal julle Vader julle ook nie julle oortredings vergewe nie. So ek weet nie van jou nie, ek wil bitterlik baie graag vergewe word vir al my sondes, en al hoe dit kan gebeur, is wanneer ek bereid is om ander mense te vergewe, en so geld dit vir jou ook. Verstaan, dit maak nie saak of die persoon wit brein of swart is nie. Soms, luister mooi, soms is daar twis tussen familie en vriende, medebroers en susters in die Here Jesus Christus. Vat verantwoordelikheid as jy verkeerd opgetree het. Doen self ondersoek, kyk na jouself, is jy skuldig of nie. Soms voel al twee partye hulle is reg en het niks verkeerd gedoen nie. Gebruik dan die stem van die Heilige Gees. God is regverdig, hy sal nooit dat ongeregtigheid seëvier nie. My liewe boetie en sissie, as jy verkeerd is, is jy verkeerd. As jy in sonde gelewe het of iemand anders leed aangedoen het, moet jy verantwoordelikheid kan vat. Jy moet om verskoning kan vra as jy verkeerd of skuldig is. Kom ek gee 'n voorbeeld, 'n vrou wat verkrag is, soms verwag die wêreld, soms verwag die mensdom, soms verwag die kerk en die christene, hierdie christen vrou, hierdie vrou wat nou verkrag is, moet nou na haar verkragter toe gaan en om verskoning vra dat hy haar verkrag het. Hoe belaglik wil 'n mens nie wees, jy sien nê, ons kan vryspreek om te vergewe, om los te kom van die ketangs van Satan wat daardeur verkry is deur daai daad. Maar dit bly daai persoon wat daai vrou verkrag het, dit is sy plig. Dit is sy plig om na haar toe te kom en te sê of jy my vergewe vandag of nie vergewe nie. Ek het jou seer gemaak. Ek het kom regvat wat nie aan my behoort. Ek het jou onteer en ek vra jou om verskoning. En weet jy wat, jy het ons steeds die keuse of jy daai persoon wil vergewe ja of nee, of jy pad stap. Gaan jy soos Jesus Christus vergewe met mond en hart, of gaan jy vergewe maar, weet jy wat, nee, ek hoef nie saam met jou pad te vergewe, nie vergeet nie. Verstaan, jy kry mense wat so, ek sal jou vergewe maar ek vergeet nooit nie. Jy kan nie so vergewe, jy moet soos Jesus ander mense kan vergewe, jy moet ander mense kan vergewe soos Jesus Christus jou vergewe het, jy moet ander mense kan lief hê onvoorwaardelik soos Jesus Christus ons ook lief gehad het. En dit is baie, baie belangrik, jy moet ondersoek doen, jy moet kyk na jouself. As jy ander mense se besighede laat val het, as jy deel het van die probleem, is dit jou verantwoordelikheid om verskoning te gaan vra. As jy jou kinders soos 'n hond behandel het, is dit jou verantwoordelikheid om verskoning te vra. As jy jou pa of jou ma se keel afsê, is dit jou verantwoordelikheid om die Here om verskoning te vra. Jy moet kyk na jouself. As jy mense leed aan doen op hulle trap om bo uit te kom, ander mense leed aan doen by ander mense se vrouens slaap, egbreek pleeg, rondhoer,
verkracht, besteel, betas. Dis jou verantwoordelikheid om op te tree. Selfs as jy steel, iemand wat steel, dis jou verantwoordelikheid om vir die persoon om verskoning te vra. Ma, ek het by jou geld gesteel, of pa, ek het jou kar gesteel. Of vir die Here sê, Here, ek het by hierdie winkel eienaar, of by hierdie besigheid, het ek mense besteel, ek het hulle ingedoen. Here, ek vra jou om verskoning, daai mense om verskoning vra. Jy moet verantwoordelikheid kan doen, jy moet voor God kan staan en verantwoordelikheid doen, van hoe jy jou ouers behandel het, hoe jy praat, hoe jy jou kinders behandel het. Het jy mense doodgeskiet in die oorlog, by die grensoorlog, het jy mense doodgemaak, het 'n vrou abortie gedoen, vertel, het jy verkrag, het jy rondgehoer, dis jou verantwoordelikheid om dit te bely, voordat jy by die nagmaaltafel gaan sit, hoor wat ek vandag vir jou sê, daar staan geskrywe, luister baie mooi, as jy mense leed aangedoen het, hulle seer gemaak het, en, hoe kan ek sê, soos 'n bus sonder brieke, het jy op die wa geklim en daar gaan jy, jy volg het jou eie kop, jou eie gevolgtrekkings en al jou kinderstories, en jy bou nou jou eie koninkryk met jou eie stories, jou eie gevolgtrekkings van alles, dan moet jy verantwoordelikheid gaan doen, jy moet gaan bid vir jy, jy moet van die stem van die Heilige Gees gaan hoor, Here, het ek reg opgetree, was het ek, was het Satan, of het ek net my eie kop gevolg, het ek u teleurstel, nou wie luister ek? Verstaan, daar staan geskrywe, baie belangrik, voor jy die nagmaal offer, voor jy jouself bring as 'n offer vir God, wat Romeine 12 vers 1 tot 5 sê die Here, ons moet onsself as 100% heilige offers vir God gee, jy moet in jouself kan sterf, en jou siel, gees, vlees, verstand en hart raak 'n offer vir God, deur geloof en gehoorsaamheid, soos Jesus ook, hy was die perfekte offer vir elke van ons, Jesus het nie sonde gehad nie, hy het nie in sonde vol hart en sonde gelewe, hy het ook nie mense gehad nie, verstaan jy, was die perfekte offer vir elke van ons, luister na die skrif, die woord, Matteus 5 vers 23 en 24, as jy dus jou gawe na die altaar toe bring, en dit jou daar byval, dat jou broer iets teen jou het, dat staan jou gawe daar by die altaar, en gaan maak eer vrede met jou broer, of jou sister, en kom dan, en bring jou gawe, so is baie belang, jy moet jou hart ondersoek, jy moet kyk, luister hier so, voor jy nagmaal gebruik, voor jy die offer bring, is jy reg, Is jy 100% in Godse perfekte wil, het jy seker gemaakt, het jy Godse seën daaroor, het hy vir jou opdrag gegee, ja of nee, want as hy dit nie vir jou gee nie, en jy weet of jy nou reg of verkeerd is nie, moes jy eers die saak gaan regmaak, het voor jy nagmaal gebruik, Matteus 18, vers 15 tot 17, gee die Here ook vir julle, as jou broer verkeerd opgetree teen jou, ga wys hom tereg waar julle een kant alleen is, as hy na jou luister, het jy jou broer teruggewen, maar as hy nie luister nie, neem nog een of twee met jou saam, sodat alles wat gesê word, deur die woord van twee of drie getuies bevestig kan word, en as hy na hulle nie luister nie, sê dit vir die gemeente, as hy ook nie na die gemeente luister nie, moet jy hom as 'n heiden, en as 'n tollenaar behandel, so makkelijk soos dit, want hy wil nie luister, as hy eindelijk sy eie God, en die kans is baie baie goed, dat Satan deur hom of haar manifesteer, baie baie duidelik, jy moet verantwoordelikheid kan vat, voordat jy nagmaal gebruik, anders is jy vals, skynheilig, jy is 'n hipokrit, jy is deel van die probleem, so baie maklik soos dit,